Jy kan vanoggend jou Bybel oopmaak by Matteus 6. Ons gaan 'n paar verse saam lees vanaf vers 25. Matteus 6 vanaf vers 25. Maar ons gaan ook ons tema gedeelte lees in 1 Kronieke 4 vanaf vers 9. En ek moet vir julle sê, die tweede diens is nogal vir my aangenaam, want dan voel ek 'n bietjie meer geolie. Voor die eerste diens is ek op my senuwees en sê, vanoggend gaan ek weer my goed en ek sê vir myself, hoe gaan ek alles onthou? Hoe gaan ek alles onthou wat ek, hoe gaan ek die volgorde van alles onthou? Maar by die tweede diens is ek al heel gemakkelijk. So, dankie dat julle hier is. Dit is vir my 'n voorreg om die woord vanoggend aan julle te bring. Kom ons lees ons tema teks in 1 Kronieke 4 vanaf vers 9. Ons maak vanoggend klaar met die reeks oor Jabes. En ons lees daar so, Jabes het voorrang geniet bo sy broers. Toe sy maam die naam Jabes gegee het, het sy gesê, ek het hom met smart in die wêreld gebring. Jabes het die God van Israel aangeroep met die woorde, stort u seën oor my uit, vergroot my grondgebied, neem my onder u beskerming en weerhou onheil van my, sodat geen smart my tref nie. En dan, waar ons vanoggend 'n bietjie gaan praat is, God het laat gebeur wat hy gevra het. Net daai paar verse, kom ons sluit hierdie oë, dan bid ons saam. Vader, baie dankie vir die woord. Here, dankie dat die woord lewendig is en kragtig is. En dankie, Vader, dat wanneer ons ons lewens inrig volgens die woord, Here, dan kom ons op 'n vinnige baan saam met u, wanneer het kom by die agenda wat u het vir ons lewens. Here, wanneer ons 'n gebedsreeks doen soos Jabes, is ons hart nie om te kyk wat kan ons kry nie. Here, maar ons hart is om u wil te soek. En ook in vanoggend kom vra ons dat u vir ons sal help dat ons onsself sal onderwerp aan u wil vir ons lewens. Ons dankie en ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Ons kom vanoggend met die laaste deel. Ons het die laaste paar weke gepraat oor Jabes se gebed. As jy 'n deel gemis het, wil ek jou vra, gaan kyk asseblief op die internet. Hulle is almal daar. Reën, hulle neem dit op. Reën, almal is daar, nee. En het lyk met die laaste paar weke sit hulle nou beeld ook op. So nou moet ek dalk net 'n bietjie poeier op my voorkop gooi dat dit nie so blink nie. Gesien het blink nogal daar. So ons kom vanoggend met die laaste deel. Ek het die reeks geniet en ek hoop ook dit was vir jou tot seën gewees. En die reeks het gegaan oor iets van dat wanneer daar 'n man is, maak nie saak hoe eenvoudig hy is nie, en sy naam is Jabes en hy bid, dan luister die Here. En ek wil jou vanoggend aanmoedig met hierdie hele reeks het ons dit vir mekaar oor en oor en oor gesê dat wanneer jy bid en jy is die Here se kind, luister hy. Hy hoor jou. Daar is nie 'n ding van my gebed gaan vas in die plafonne nie. Dis pause. Dan, die Here hoor jou gebed en hy is daar, hy is nie ver nie. En met Jabes se gebed het ons dieselfde gesê, hier is 'n man, hy het die Here aangeroep en die Here het gehoor en die Here het vir hom gehelp. Nou, Jabes se naam beteken smart, dit het ons mekaar gesê, reg deur die hele reeks en wat hierdie smart doen is, dit gaan verder, ons mekaar gesê, 'n naam word 'n reputasie word 'n nalatenskap. En daar is niks mooier woord vir my as die woord legacy nie. Dat hierdie, en Jabes het net besluit, dis nie vir hom goed genoeg. Dis nie vir hom goed genoeg dat hy hierdie naam onder hierdie albatros om sy nek moet hê wat bepaal hoe dinge moet uitwerk nie. En hy het die Here genader en die Here aangeroep en hy die Here gevra, Here, asseblief kom verander my lot. En hy het hierdie vier gebede gebid. Hy het gebid, Here, seën my. En julle sal onthou as vir mekaar gesê, hierdie is nie net gewone seën nie. Die Hebreëse woord daar, barak, sê eintlik om die sluise oop te maak en dat die Here my daadwerklik sal seën, meer as wat ek kan gebruik. Dis wat hy vra. En dan vra hy ook, vergroot my grondgebied. Nou, julle sal onthou toe ons daar gepraat het, hierdie is nie Jabes wat vra, ag Here, gee my 'n stukkie grond daar by Malmesbury, dat ek daar op die stoep kan sit en dat ek hier windpomp kan hoor skwierie, skwierie, skwierie agter my nie. Weet so droom? Is ek die enigste wat so droom het? As ek my plooitjie koop, nee, gaan ek jou nooi vir koffie, dan moet jy net kom. Sê jy kom, ek sal melktert hê, hoor? Maar dis nie wat Jabes vra nie. Jabes vra, en die Engels sê dit so mooi, he asks God to enable him to do his work. Hierdie is nie 'n man wat net wil gaan sit en niks doen nie. Hy vra die Here, Here, help my dat ek goeie weiveld kan kry vir my skaap. Hy vra, Here, help my dat my koring nie deur, ek het in die eerste diens die verkeerde woord gebruik, bandiete, maar daar was nie bandiete daai tyd, dink ek nie. Die Filistyne is eintlik die regte woord, maar hulle is een en dieselfde ding. Hy vra eintlik dat die Here, moenie laat die Filistyne my koring gaan kom steel, want dis wat gebeur het in daai tyd.
tyd. So hy vra, Here, help my, en dan vra hy ook, beskerm my, ons het baie daaroor gepraat, en toe laas week het ons gekou, weerhou onheil, so dat smart my nie tref nie. Ek dink ek wil dit net weer sê, want ek is so bang ons mis dit. Jabes se gebed is nie towerwoorde nie. Hierdie is nie een man wat een rympie opsê en nou doen ons die gebedsreeks om vir julle te sê, luister, ek het die geheim tot suksesvolle gebed nie. So wat jy doen, elke oggend as jy opstaan voordat jy jou bloeddrukpil drink, dan sê jy gou hierdie rympie op en dan gaan alles vir jou goed uitwerk nie. Dis nie wat Jabes se gebed vir ons sê nie. En ek dink ons het dit baie duidelik gemaak, nê. Het ons. Sê, asseblief. Het ons. Ek wil net hê, jy moet nie daai ding. So, en dan nog een ding, wat vir my persoonlik belangrik is, wat ek net weer wil sê, en dit is, Jabes het die God van Israel aangeroep. En julle sal onthou, dit het 'n betekenis gehad vir hulle in daai tyd, want sien, Jabes het nie dieselfde verwysing as ek en jy gehad nie. Hulle het die verwysing gehad van God het in Israel, in Jakob se lewe gewerk. Julle sal onthou, Israel se naam is verander van Jakob af. Wat beteken Jakob? Wie kan onthou wat beteken Jakob se naam? Bedreer, hakskeengryper, swendelaar, as jy wil. So, en wat die Here doen toe Jakob ontmoeting is met die Here en hy stoei dwars hierdie nag met die Here en hy gryp die Here aan en ons les daar die engel het gesê, los my want die dag gaan breek, sê, ek gaan nie los totdat u my nie seën nie. En die Here seën hom en hy verander sy naam van Jakob na Israel, die een wat met God gestoei het. En so, wanneer Jabes bid, het hy hierdie gedagte, dat ons God is 'n God wat name verander. Maar jylle meer as net name, hy verander reputaties, hy verander die legacy wat jy sou los. En vanoggend moet ek en jy hierdie ding vastmaak in ons harte. Die Here wil vir jou help om die regte nalatingskap vir jou kinders en vir jou mense te los, die regte nalatingskap. En daar het jy 'n verkeerde naam, soos jy vanoggend hier sit. Jy raak nie die regte naam nie, maar as jy die Here aangryp, hy kan daai dinge verander. Hy kan jou toekoms, jou môre se geskiedenis kan hy vandag verander en vir jou nuwe betekenis gee. Sê 'n bietjie amen toe. Nou, die ding wat Jabes gedoen het, Jabes het die God van Israel aangegryp. Hy het die God van Israel aangegryp. Nou, Israel was sy verwysing, want hy het gewerk met mense. Maar julle, ek en jy gryp nie meer vandag die naam Abraham aan nie. Ons gryp nie meer die naam Isaac of Jakob of Israel aan nie. Ons het 'n groter naam wat ons aangryp. Ons het 'n groter naam en dit is die naam bo alle name. Hy is die koning bo alle konings, nê? En hy is die Here bo alle heersers. Wat is sy naam? Dis die Here Jesus. Ons bid in die naam van die Here Jesus. Ons kom in die gesag van die Here Jesus. Wanneer ons bid, definieer Israel ons nie, maar die Here Jesus definieer ons gebede. Ons het vrye toegang, lees ons. Sy kruis dood, die prys wat hy betaal het, gee vir my en jou vrye toegang tot die Vader. Ons kan hom aanroep. In Johannes 14 vers 6 sê dit, hy is die weg en hy is die waarheid. Niemand kom na die Vader toe, behalwe deur hom nie. Nou dit gesê, vanoggend kyk ons nou na die laaste deel. Ek wil net weer hê dat julle moet in Kronieke saam met my kyk. Die laaste deel daar, lees ek graag vir julle en dit is net hierdie woorde. Hy het hierdie gebed gebid en dan lees ons net hierdie woorde. God het laat gebeur wat hy gevra het. Nou, daar is baie dinge wat ons kan sê oor Jabes se gebed. Daar is baie dinge wat ons vir mekaar kan sê. En as ek nou vir julle eerlik moet sê, teologies sal ek nou nie gemaklik wees om Jabes se gebed net so te bid nie. Ek sien myself nie gaan bid en op my knie gaan en sê, ag Here, kom seën vir my met baie grond, of kom seën vir my met invloed, of kom seën vir my, dis 'n moeilike ding om te bid. Weet, dit voel so half en half asof jy arrogant is, of jy kom staan nie voor die Here en jy vra iets wat nou nie reg is nie. En julle ken die storie van die apies, nê, die apies wat in die hok is, en dan sit hulle 'n piesang op, en dan sit hulle een apie, en as die ene apie opklim hierdie hok, en spat hulle om nat, dan klim hy af, en gaan hy nou nie vir die piesangs nie. As daar 'n tweede apie in is, en hy spat om nat, dan sit hulle, en wil hy nie teen hierdie, dan die derde apie, so het hulle 5 apies wat nie teen die hok kan opklim nie, want hulle bly die apies nat maak. Later aan vat hulle die een apie uit en dan sit hulle 'n nuwe apie in, maar hierdie apie klim nie op nie, want al die apies het braas met hierdie een apie wat die piesang wil kry, maar hulle hou op om die apies nat te maak. Julle ken die storie. En later aan het hulle net 'n klomp nuwe apies in wat mekaar keer en dan later aan vat hulle die piesangs weg en dan sit die apies net daar. Ken julle die storie? Ek julle het nou die short version gehad. Maar weet julle, partykeer doen ons dit met mekaar, nê? Ons breek mekaar af en ons trek mekaar af en ons weet karring in mekaar en ons wil nie, niemand mag 'n stukkie son skyn nie, as ek nie 'n stukkie son skyn, mag jy nie 'n stukkie son skyn kry nie. En dan breek ons mekaar af en ek wil hê julle moet weet, baie mense kan baie dinge sê, maar God het die heel laaste sê. Amen? Hy het die heel laaste sê, sê nie vir jou langs aan, die Here het die laaste sê oor jou lewe.
En hier is Jabes, en ek weet nie wat sy situasie was nie, hy het een naam gehad wat dalk nie goed was nie, hy het dalk een situasie gehad wat nie reg was nie, hy het tussen sy broers gewees, en omdat nou elke keer as hulle sê, Jabes, dan sê hulle eindelijk smart, pijn, pijn kom een bykie hierso, pijn kom doen een bykie dit, so hy het die naam gehad, maar sien julle, hy het geweet, dis God wat die laaste sê, en God het laat gebeur, wat hy gevraagd. En vanoggend wil ek hierdie gedagtes by jou vastmaak, want ons som vanoggend die reeks op, maar ek wil jou, hy so stuur met iets, hy so stuur met iets, dat die Here het die laaste sê oor jou lewe, nie jou geleerdheid, of jou gebrek aan geleerdheid nie, dit het nie die laaste sê nie, die laaste sê, is nie jou ouwe reis, dalk het jy een goeie ouwe reis gehad, of dalk het jy nie een goeie ouwe reis gehad nie, jou ouwe reis, jou ma of jou pa het nie die laaste sê, jou verlede, dalk het jy nie so goeie, dalk het jy goeie, maar dalk het jy nie so goeie verlede, goed het dalk nie so mooi vir jou uitgewerk, tot nou toe nie, maar dit het ook nie die laaste sê nie, so ook nie jou reputatie nie, en so ook nie jou huidige omstandighede nie, ons Here, ons God, het die laaste sê oor jou, amen. Amen. Ok, so ons sluit vir oggend die reeks af. Met die gedachte van God die laaste sê, maar ek wil dit een bykie omdraai. Hoe lyk my lewe as God die laaste sê? Hoe rig ek my lewe in as ek sê, God die laaste sê in my lewe? En ek wil vir oggend daarop kyk in die raamwerk ook, ons gaan nou die tekstgedeelte lees, maar daar wil ek net hierdie twee of drie gedagtes nog by hulle los voor ons die tekstgedeelte lees. En dit is, baie keer lewe ons met een selfveroordelende kompleks. Weet jy, die Here gaan goed wees vir ander mense, maar hy gaan nie noodwendig goed wees vir my nie. Die Here gaan vir ander mense seën, maar hy gaan nie vir my seën nie. En so skuif ons God se, ons kindskap eindelijk uit, en ons aanvaar nie ons kindskap nie. Maar weet jy, daar is een paar mooie versies. Een versie wat ek kan dink in 2 Petrus 3 vers 9, wat Petrus skryf en hy sê, die Here wil hê, almal moet hulle bekeer. Maar weet jy wat sê die Here eindelijk met die vers? Hy sê, ek wil almal hê, ek wil jou hê, ek wil nie, jy moet daar buiten kan staan nie, ek wil jy moet die binnen kan staan. Nog een vers, Matteus 11 vers 28, wat sê, kom na my toe, almal wat moeg en oorlaai is. As jy moeg en oorlaai vir oggend die Here wil hê, jy moet kom, hy wil jou hê. En dan ook, die Here, ons God is een helper God, in Psalm 145 vers 14 sê, die Here help almal wat geval het. Hoor jy daar, die Here, hy wil jou betrek. Hy wil nie, jy moet buiten staan nie. Hy wil nie, jy moet inkom, hy wil vir jou seën. Nou, wanneer ons praat oor God in die laaste sê, wil ek hê, ons moet Matteus 6 lees. Lees aan met my Matteus 6 vanaf vers 25. En julle gaan hoor, ek draai dit nou om. Ek gaan nie met julle praat oor gebed as sulks nie. Ek gaan meer met julle praat oor hoe rig ek my lewe in as ek werklik waar glo die Here het die laaste sê oor my lewe. Kom ek maak dit netjies vas. Glo jy werklik die Here het die laaste sê oor jou lewe? Kom ons lees saam in Matteus 6 vanaf vers 25. As die Here Jesus wat praat, hy leer sy disciples, is toch op die berg, is die bergrede. En hy sê, daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle moet eet of drink, of oor julle lichaam, oor wat julle moet aantrek nie. Is die lewe nie belangriker as kos, en die lichaam as klere nie. Kyk na die wilde voëls. Hulle saai nie en hulle oes nie, en hulle maak nie en skiere by mekaar nie, julle hemelse vader sorg vir hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie. Ons het gekyk na die tekst, deelte as julle onthou. Vers 27, trouwens, wie van julle kan deur om hom te bekommer sy lewe met een enkele uur verleng? Wat bekommer julle? Julle oor klere. Let op hoe groei die veldlelies. Hulle soeg nie en hulle maak nie klere nie. Maar ek sê vir julle, self Salomo in sy pracht was nie geklee soos een van hulle nie. As God aan die gras van die veld, wat vandag nog daar is, en morgen verbrand word, so versier, hoeveel te meer sal hy dan nie vir julle sorg nie, julle klein gelovig is? Julle moet julle dis nie bekommer en vraag, wat moet ons eet, of wat moet ons drink, of wat moet ons aantrek nie? Dis alles dinge waar die ongelovig is begaan is. Julle hemelse vader weet toch wat julle nodig het. Nee, vers 33, beywer julle allereerst vir die koninkryk van God, en vir die wil van God, dan sal hy julle ook al die dinge gee. Moed is nie oor morgen bekommer nie, want morgen bring sy eie bekommernis. Elke dag bring genoeg moeilikheid van sy eie. Net daar die verse. Hoe lyk my lewe as ek lewe met die gedagte dat die Here die laaste sê? Ek wil julle een paar pointers gee. Op die raamwerk, nommer 1, hoe lyk my lewe? Hierdie reeks opgesom. Nommer 1, soek
God se wil eerste. Stel die Here se wil eerste. Dit was 'n onderliggende tema geweest. Matteus 6 vers 33 sê, beywer julle allereerst vir die koninkryk van God en die wil van God, dan sal hy ook al hierdie dinge vir julle gee. Hierdie was 'n onderliggende tema wat ons eintlik probeer in het om te sê, die Jabes gebed is nie 'n manier om God se arm te draai nie, dis nie 'n manier, die feit dat ek iets bid, verplig God outomaties nie noodwendig om vir my te gee wat ek vra nie. Die feit dat ek iets gebid het, sit God nie onder dwang om te doen wat ek gevra het nie. Daarom moet ek altyd, wanneer ek enigiets bid, net wat ek ook al wil bid, wanneer ek bid, dis hoekom Jakobus ook sê, dis hoekom Jesus ook sê, ons moet vra na die Here se wil, ons moet vir hom vra wat sy wil is. Nou, ons het op keer al vir mekaar in hierdie gemeente gesê, die beste weergawe van jou en van my lewe, is die weergawe wat ek God se wil uitvoer in my lewe. Glo julle dit? Ek glo dit. So die kere wanneer ek bid, en dit val nie binne die Here se wil nie, is het vir my beter dat die Here nie my gebed antwoord nie. Stem julle saam? Ek glo dit. Nou, okay, Jabes se gebed is nie 'n belofte nie. Dis geskiedenis. En ek wil net daai twee, dat julle daai onderskeid verstaan. Jabes se gebed, dis opgeskryf nie sodat ek en jy dit kan bid noodwendig nie, maar is opgeskryf as geskiedenis sodat ek en jy kan sien God se aard en karakter. Waar ons nou meer gaan praat, is om gebede te antwoord. Maar ons kan nooit Jabes se gebed gebruik om te sê, dis 'n belofte. Ja, maar Jabes het so gebid, die Here het sy gebed geantwoord, so nou moet ek so bid, en nou gaan die Here my gebed antwoord. Jy weet, asof daar, jy weet, ons het mekaar gesê, toverkrag is in die gebed nie, is glad nie. Dit, my en jou verwysingspunt, wanneer ons bid, is nie wat ons nodig het nie. Kan ek dit gou weer sê? Dit was nie dramaties genoeg nie. Kyk, kan ek gou almal se oë kry? Hou gou vas. Wanneer ek en jy bid, is ons verwysingspunt nie dit wat ons nodig het nie, maar ons verhouding met hom. Want as my verwysingspunt dit is wat ek nodig het, en ek bid en ek kry dit nie, gaan die teleurstelling so groot wees, en my geloof gaan soveel skade lei. Maar wanneer my verwysingspunt my verhouding is in die Here Jesus Christus, en ek verstaan, ons dien 'n God wat vir my gaan sorg, is dit makliker om sy wil eerste te stel, om te sê, Here, hier is my behoeftes, partykeer kan ek en jy nie onderskeid tref tussen wat ons nodig het en wat ons dink ons nodig het nie. Wie van julle sukkel partykeer daarmee? Wie van julle het kinders in die huis wat sukkel daarmee? Weet jy, hulle kan in die winkel instap en 'n sak op chocolate sien en sê, ek het dit nodig. Partykeer my vrou ook, waar is die vrouens hierso? OK. Daar's 'n verskil tussen wat ek nodig het, daar's 'n gesegde wat sê, hoe nodig het ek iets? Brood nodig. OK. Dis maar net 'n bietjie Afrikaanse les daarin gegooi. OK, so my vertrekpunt is nie my behoefte nie, is my verhouding met die Here. Nommer 2. Hoe lyk iemand wat sy lewe leef, wat sy lewe leef met die gedagte dat God die laaste sê het? Lewe 'n heilige lewe. Lewe 'n heilige lewe. Petrus sê in 1 Petrus 1 vers 15, soos hy wat julle geroep het, dis die Here Jesus, heilig is, net so moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig wees. Die Here het ons geroep tot heiligheid. Nou, hier het ek 'n tas. Iemand het vanoggend voor die eerste diens al vir my gevra, verlaat jy ons? Ek sê ek nee, ek kan nie elke keer as jy 'n tas het verlaat nie. OK, so ek het 'n tas hier en hier binnekant het ek 'n paar goed. My vrou versamel handsakke. Wat 'n vreemde ding om te doen. Sy versamel handsakke en sy het allerlei mooie handsakke. En die handsakke hang die hele huis vol. Wel, eintlik net ons slaapkamer, maar dit voel soos die hele huis. En dan, elke Kersfees en elke verjaarsdag raai wat soek sy. Nog 'n handsak. En jylle, my kop maak het nie sin nie. Dit klik nie lekker met my nie, want weet, ek so dink aan mense, jy het mos nou, hoeveel handsakke kan jy nou moontlik dra? Maar hierdie was een van die eerstes wat ek vir haar gekoop het, nog voor ons Kaap toe gekom het. Ek dink hy lyk nogal goed. En ek dra hom nou, en as 'n man 'n handsak dra, noem hulle dit 'n man bag. Okay, so. Ja, hy lyk nogal 'n bietjie woman. Nee, hierdie ene nie. Hy lyk 'n bietjie te vrulletjie, nê? Okay, so my vrou het hierdie handsakke, en terwyl ek preek voorberei het, dink ek aan die handsakke, hoe ons Christene partykeer ons Christenskap aansit soos 'n handsak op 'n sonoggend wanneer ons kerk toe kom.
So nou sit ek my christenskap aan, en binnen in hierdie handsak, en ek mag nie my vrouse handsakke grawe nie, is daar een Bybel, en ek haal my Bybel uit, en binnen in hierdie handsak is daar nog goed, wat lyk soos mooi gesindheid, lis vir koffie en beskuit, wie van julle het daai gesig op 'n sonoggend, en groet al die mense, en dis net sugar and spice and all things nice. Oké, okay, wacht, kom ek doen dit liever nie. Oké, okay, maar die probleem is, dit is nou die sondag handsak, maar maandagochtend haal ek een hele ander handsak uit. Nou kan ek nie onthou wat is die woord wat ek in die eerste dienst gebruik het nie. Bevoeterd. Ek het nie gesê nie, hy het gesê. Is bevoeterd een lelike woord? Is dit een mooi woord? Is dit een echt Afrikaanse woord? My maandag handsak sê, groot op, ek is bevoeterd. En daar binnenin is, ek glimlag nie voor my eerste kopie koffie nie, en ek gaan kwaad wees, en ek wens in die dag om, wie van julle het so aansak? Ek wil net kyk, wie van julle het so aansak? O, julle is te skaam om het te herken, Charles het so aansak. So nou maandag, dan draak hierdie aansak, en ek is ongeskik, jy moet net vir my skeef kyk, en ek is reg vir jou. Alright, dit is my maandag aansak, en gelukkig is daar een dinsdag aansak. My dinsdag aansak voel beter, want ek is daarom nou een dag weg van maandag af, en ek draai om, en ek weet nie wat alles daar in jou dinsdag aansak is nie, maar dan draai ek nou my dinsdag aansak. Voel een bykie beter, lyk een bykie beter, kry een bykie productiviteit achter die rug, praat nie baie nie, maar ek word gepraat. En dan haal ek my woensdag, daar is een ander naam vir een woensdag, weet julle wat dit is? Klein saterdag. Nou, klein saterdag woensdag, nee, kan gevul wees met een bykie titselkie van stoutheid. Nee, en partij keer een bykie onheilige dinge, want het is klein saterdag. En dan voel ek nou beter. Wie van julle hou van woensdag? Meeste van julle gaan bybelstudie toe. Wie gaan bybelstudie toe? Ok, hier is een paar hande. Klein saterdag is halfpad sondag toe, want dan is ons weer by die kerk. Want ons hou van die kerk. Ek hoop julle soos ek, jy hou van die kerk, is lekker hier. O, jyne. Ons gaan die koffie moet vervang met Red Bull, ok. Oké, dis die woensdag aansak. Dan kry ek my donderdag aansak. Dit is 'n baie lekker aansak, want jy werk nog steeds, maar jy klaar die gevoel van naweek, nee? En naweek is die lekkerste. En dan haal ek my vrydag aansak uit. My vrydag aansak draak tot saterdagoggend 2:00 toe. En daar is allerhande goed in wat ek nie in 'n kerk kan noem nie. En ek julle hoor nou, ek doen dit vir dramatiese effek. En ongelukkig is daar in baie mense se lewens goed wat in die vrydag aansak is, wat nie hoort by iemand wat werklik 'n sondag aansak besit nie. En wanneer ons praat oor heiligheid, nou wonder julle hoe lyk die saterdag aansak, nee? Kan ek julle maar die saterdag aansak wys? Hy is nie eintlik so wow nie, hoor, want dis maar net, ons noem hom die herstel van vrydag aand. Maar hier is hy nou. Oké, okay. So, een kind van die Here lyk op 'n sondagoggend precies dieselfde as op 'n maandagoggend. Hy lyk precies dieselfde op 'n saterdagaand, op 'n vrydagaand 9:00 of op 'n saterdagoggend 2:00. Hy lyk precies dieselfde. Hy het nie verskillende handsakke nie, hy het net een handsak. En dit is hy se kind van die Here. En ouens, wanneer ons praat oor heiligheid, dan moet ons hierdie ding vasmaak, en julle kan hoor, dit lê naby in my hart. Daar's twee kante van heiligheid, wat ons moet verstaan. Daar's die een kant, wat God in my kom doen. Sien, met wedergeboorte, maak God my sy kind. Hy kom verander my, hy ruk my weg van die duisternis, hy kom plaas my onder die heerskappy van sy seun, die Here Jesus, vir wie hy lief het. Die kruisdood het dit kom doen. Dit is iets wat God doen, dit is iets wat die Here in my kom werk. Maar daar's 'n ander kant ook, en dit is die kant waar ek moet doen, die kant waar ek moet deelneem, die kant waar ek 'n heilige lewe moet kies, die kant waar ek moet kies om my rug te draai op die ou lewe, om te sê, ek is klaar met die ou lewe, ek gaan nie my lewe weer vervuil en sleg maak en betrokke wees by daai ding. Nie. En ouens, ons kan baie keer onder die wanpersepsie dink om te sê, 'n heilige lewe is iets wat ek eers moet kry een dag. Nee, as ek weergebore is, begin strewe na 'n heilige lewe. Hoor wat sê Hebreërs 12 vers 14, het sê, ons almal moet ons beywer vir 'n heilige lewe, waar sonder niemand die Here gaan sien nie. Dit moet ons strewe wees, dit moet ons, en ouens, ons lewe nie heilig, so dat ons gered kan word nie. Ons lewe heilig, omdat ons gered is. Kan ek het net herhaal? Want ek wil net hê dit moet insink. 'N Heilige lewe red niemand nie.
'n heilige lewe wys dat ek gered is. Maak dit sin? Okay. Nommer 3. Hoe lyk iemand se lewe wat wys dat God die laaste sê het? Is iemand wat bid aanhoudend en gereeld. Bid aanhoudend en gereeld. Nou dit was nie 'n onderliggende tema nie, dit was die hooftema van Jabes. In Jabes het ons keer op keer op keer op keer vir mekaar gesê, ons moet aanhou bid, ons moet aanhou bid, bid sonder ophou, moenie ophou nie. 1 Tessalonisense 5 vers 17 sê Paulus, bid gedurig. Ons het vir mekaar ook Jakobus 4 vers 2 gevra, julle het nie omdat julle nie vra nie. Party van julle se vertaling sê vra en ander se sê bid. Maar dis dieselfde intensie. Martin Luther het gesê, to be a Christian without prayer is no more possible than to be alive without breathing. Ek glo dit. Ek dink kinders van die Here moet deur bid te lewens lei. Ons moet bid. Die Bybel is vol. Die Bybel is 'n gebedsboek. Weet julle hoeveel gebede is opgeteken? Hoeveel geantwoorde gebede? Want dis die ding van ons God. En ons moet ons God se karakter verstaan. Ons moet weet wie hy is. Ons moet weet hoe hy is. En dit is ons God. Is 'n God wat gebede antwoord. Nou, ons het daarna verwys, dat partykeer bid ek goed, en dis dalk nie vir my goed om dit te hê. Ons weet partykeer bid ons goed, en as ons nou terugkyk, weet ons dit was nie wat ons moes gehad het nie. En die Here help vir ons ook. Die Here gaan nie vir ons alles gee wat ons vra nie. En dalk moet ek die ander kant ook sit, want julle ouens, ek glo regtig die Here gee vir ons ook vrye keuse. Hy gee vir ons vrye wil. Ek en jy moet kies om die Here te dien, of ons moet kies teen die Here. Ek glo daarin. En wanneer ons bid, dan respekteer die Here ook ons vrye keuse. En ek het iemand vir wie ek bid, en ek bid baie hard vir hom, wat sy rug op die Here gedraai het, soos in heeltemal. Hy het my gesê, hy glo nie meer in God nie, hy glo nie meer in God nie. En ek bid gedurig vir hom, en hy het my gesê, ek mag nie vir hom sê, ek bid vir hom nie. Nou sê ek nie meer vir hom, ek bid vir hom nie, maar ek bid nog steeds vir hom. Ek het vir hom gevra, mag ek vir jou bid? Het gesê, ek kan maar bid vir my. Maar dit het vir my sê. En nou bid ek vir hom, en elke keer as ek 'n geleentheid kry om met hom te praat oor die Here, as hy af is of wat ook al, dan praat ek met hom oor die Here. Maar hy wil nog nie ingeef vir die Here nie. En hierdie gedagte is dalk moeilik vir ons om te gryp, want partykeer bid ons lank, aanhoudend, dringend, vir sake en die Here antwoord nie ons gebed nie, en tog weet ons, maar dit is tog die Here se wil dat hierdie ou tot bekering moet kom. Ons weet tog die Here wil mense red, en dit gebeur nie. En ons hou aan, en ons hou aan. So partykeer moet ons ook rus in die Here. En ons gaan nou daarby kom. Lukas 18 vers 1 vertel Jesus se verhaal en hy sê, en ek wil net die eerste deel en die laaste deel lees van Lukas 18 wat sê, Jesus het vir hulle gelykenis vertel dat hulle duidelik moet verstaan dat hulle moet nie moedeloos raak om te bid nie, hulle moet aanhou bid. Hoorie, jy moet aanhou bid, moenie ophou bid nie. Bid jy vir iemand, bid jy vir 'n saak, moenie ophou bid nie. Hou aan bid. In vers 8 lees ons daar in Lukas 18, hy sê, ek sê vir julle, hy sal help en hy sal gou ook help. Ouens, ons moet 'n gemeente wees wat bid. In die oggende kom hulle by mekaar by die kerk, hy sê, Alex, help my gou, hoe laat bid hulle? Hulle bid half acht, en kwart oor 9 bid hulle, hier oor kan die pad. En as jy 'n gebedsversoek het jy gesien jou raamwerk het 'n plek vir 'n gebedsversoek, het jy al gesien? As jy daai ding inval, dan sit ons dit, die eerste ding wat ons by die kantoor kom, dan stuur ons dit in vir ons gebedsgroep, dat hulle kan bid. En julle, ons sê nie net ons doen dit nie, ons doen dit regtig. En ek wil jou vra, wil jy nie saam met my begin bid nie? Wil jy nie saam met my, kan ons nie 'n gemeente wees, en julle hoor my dit baie sê, maar kan ons nie 'n gemeente wees wat regtig bid nie, en aanhoudend bid nie? Kom ons bid vir mekaar, kom ons bid vir ons kinders. En as jy sit en jy het nie kinders nie, bid saam met my vir die kinders daar by die sonnaskool. Kom ons bid vir ons kinders dat die Here vir ons sal. Kom ons bid vir die mense se huwelike hier. Hoekom kan ons nie bid vir mekaar se huwelike nie? Bid vir jou huwelik en dan kom ons bid saam vir die gemeente. Julle, ons het hande nodig. Ons het hande nodig. Wat dink julle gaan gebeur as die Here vir ons nog hande gee? En ons kan daar by Parel Baptiste gemeente gaan help en Saterdag gaan help ons hulle daar en ons doen uitreike en ek glo die Here wil nog verlore mense red. Ek glo dit. En julle, ons sê dit gedurig vir mekaar. Ons het in die week 'n goeie vergadering gehad wat ons weer hieroor gepraat het, wat ons net weer gekyk het na die gemeente en die volgende 3 stappe beplan het. En ons bid oor hierdie dinge want ons glo, julle, solank daar mense daar buitekant is wat nie die Here ken nie, het ons 'n taak om te verrig. Stem julle saam? Ek glo dit. Ek glo dit. Nou kom ons by die laaste ene. Vertrou die Here. Vertrou die Here. Weet julle, as my lewe ingestel is op dat God die laaste sê het, dan moet ons op hom vertrou.
Ons moet op hom vertrou. In Matteus 6 vers 31 tot 32 staan, nou, julle moet julle dis nie bekommer en vra, wat moet ons eet, of wat moet ons drink, of wat moet ons aantrek nie. Dis alles dinge waar die ongelowiges begaan is. Julle hemelse Vader weet toch wat julle nodig het. Jou God is betrokke by jou. Jou Vader weet wat jy nodig het. Jou Vader het jou nie op die kantlijn gesit nie. Hy het jou nie gemarginaliseer nie. Hy het jou nie net een kant toe geskuif nie. Hy weet van jou behoefte, hy weet van elke probleem wat jy het. Jy kan na hom toe hardloop en jy kan in hom vertrou. Wanneer alles gesê en gedoen is, wanneer ons God se wil gesoek het en het eerste gestel het, wanneer ons streef na heiligheid voor die Here en wanneer ons volhard in gebed, kom ons op hierdie punt dat ek net rus in die Here, dat ek vertrou op hom. En ek dink is David wat het sê in Psalm 37 vers 5 wat sê laat jou lewe aan die Here oor, vertrou op hom, want hy sal vir jou sorg. Dis die type God wat ek en jy dien. Hy wil vir ons sorg. Weet julle, Jabes het gebid. En ons is so blij dat sy gebed opgeteken is. Jabes het gebid en die Here het sy gebed vir hom uitgewerk. Maar wat van as ek en jy bid? Wat van as ek en jy bid en die dinge werk nie uit nie? Wat van as ek en jy vir die Here vra vir een groot en een belangrike ding in ons levens, en dinge werk nie uit nie. Wat doen ons dan? Dan moet ek in jy rus in die Here. Sien, vertrouwe beteken nie dat ek nog sterker geloof sit, asof my geloof gaan bepaal of die Here iets gaan doen of nie gaan doen nie. Vertrouwe is om te rus in die Here, om te sê, Here, ek het alles gedoen wat ek kan doen, en ek vertrou dat U wil gaan geskied. Vertrouwe is nie om met geloof die Here se arm te probeer draai nie. Vertrouwe is om te sê, Here, U wil eerste, ek vertrou vir U, ek weet U weet beter, ek verstaan dat ek nie alles verstaan nie, en dis ok, ek weet U verstaan alles. Laas week het ons gepraat oor Sadrag, Mesach en Abednego, onthou julle, en eindelijk toe ek het sê, toe sê ek vir julle, eindelijk is het vandagse story, want hiermee sluit ons af. Sadrag, Mesach en Abednego het elke dag gebid, hulle het elke dag Here aangeroep, julle onthou die story van koning Nebukadneser, wat toe een beeld laat oprig het, ek dink 30 meter of 35 meter hoog, en toe sê, enig iemand wat nie by voor hierdie beeld van my, wanneer die trom of die sitaar of die gitaar of die wat ook al sla nie, nee, gaan ek in die vuur gooi, julle onthou die story. En die sitaar en die trom en die gitaar het toe geslaan, en wat gebeur toe? Almal buig, behalwe Sadrag, Mesach en Abednego. En het kom toe uit by die koning, en die koning was woedend, en hy roep hulle in, en het is asof hy hulle tweede kans gee, hy gooi hulle nie net in die oond nie, hy sê, ek het my vertroue in julle gesit, ek het julle bestuurders gemaakt, en dis hoe julle my dank, wat sê Afrikaanse gesegde, stank vir dank, nee, en hy sê, ek gee hulle nou tweede kans, en Sadrag, Mesach en Abednego sê, nee koning, hoor gou mooi, jy kan my jou trom en jou gitaar slaan, ons gaan nie buig nie, ons het ons God wat ons dien, ons weet, jy die mag om ons in die vuuroond te gooi, maar ons wil vir jou sê, ons God is groter as jy. Ons God is in magte om ons te red uit jou hande uit. Maar ons wil vir jou sê, koning, sou hy ons nie red nie, sal ons nog steeds nie buig nie. Dit beïndruk my so. Omdat jy ons nou gepraat van die verwysingspunt, wanneer ek bid, dan is my behoefte nie my verwysingspunt nie, maar my verhouding met Christus. Sien, dis wanneer crunch time vir my nie moeilik is nie. Dis wanneer ek kan deurdruk in moeilike tye, wanneer ek weet, my verwysingspunt is Christus, nie my behoefte nie. Al sou die Here nie vir my gee wat ek vra nie, al sou dinge nie uitwerk soos wat ek hoop, of soos wat ek bid, of soos wat ek droom nie, al sou die dinge vir my skeef loop, Christus bly dieselfde, gister en vandag en morgen. Wanneer hy my verwysingspunt is, wanneer hy my rots is, wanneer ek 'n verhouding in Christus met die Vader het, dan kan niks my geloof skud nie. Nou wil jy vanoggend kom uitdaag, dat ons het nou Jabes se gebed gedoen, en ons is nou aan die einde van die gebed. Nou wil vanoggend vir jou uitdaag om te sê, kom sit jou volle vertroue in die Here, om te sê, Here, al sou hierdie lewe nie uitdraai, soos wat ek hoop of droom of bid nie, ek sal U nog steeds dien. Kom ons sê die oor en bid ons saam. Vader, ons kom dankie in die wonderlike en lieflike naam van ons Here Jesus Christus. Ons verlosser, ons vriend, ons herder, ons hoof. Here, ons weet dat U wil ons moet bid en U is 'n God wat gebede antwoord. Maar ons weet ook, ons weet nie altyd U wil nie.
En ons wil onszelf kom onderwerp vir oggend weer aan die wil, die plan vir ons leven, want ons verstaan, die beste weergawe van ons leven is waar ons die wil uitleef. Help ons, Heere, dat ons verwysingspunt nie ons behoefte of ons droom of ons ideale sal wees nie, maar dat ons verwysingspunt ons verhouding in die Heere Jesus Christus sal wees. Want ons weet, Heere, as ons geloof gebou is op daardie fondatie, sal niks dit skud nie. Kom help vir ons, Heere. Ons sit ons vertroue vir oggend weer in U. Ons bid dit in Jesus naam. En die kinders van die Heere sê, Amen.